seer en mooier as 'n horison, sonder skaamte. Maar roosmaryn en bitter witwyn vat nie die seer weg nie. En dit maak nie die leemte vol wat die wêreld vir ons gelos het nie. Dit laat ons nie vergeet nie. Mense is mense en mense maak seer. Mense is mense en mense het seer. Ek is Petrus Esterhuizen vir Group Editors en ons is hier saam met Bernadette Botha. Baie van ons lesers sal haar onthou want van kleins af skryf sy. Sy het destyds in die George Herald 'n kolom gehad, I Talk Teen. Sure, ek was so lief vir skryf toe ek jonk was en dit was net 'n geleentheid wat opgekom het en ek kon dit net nie glo dat ek vir die koerant skryf nie en ek was so bevoorreg om dit vir jare te kon doen en ek dink dit het ook net so groot bydrae gehad tot waar ek vandag is met my skryfwerk. En sê vir my Bernadette, jou digbundel is beskikbaar waar? Dit is beskikbaar op Instagram by @verslief. So jy kan dit daar bestel. Ja, dit het omtrent 53 gedigte in en ook 'n paar foto's en kunswerke wat baie na aan die hart is. Verslief. Dit is maar die mooiste naam. Kan jy vir ons 'n bietjie van dit vertel? Ek kan. So ek het gedink, jy weet wat gaan 'n naam wees wat mense kan onthou, maar wat nie jou algemene boring naam is vir 'n ding nie. En ek het gedink maar gedigte het verse in, maar ons kan ook nou nie net verse sit nie. Is iets waarvoor jy lief is en iets waarvoor jy 'n passie het en dit is toe ek net die twee woorde bymekaar gesit het, verslief, lief vir verse en lief vir skryf en ek dink dit som dit net soos perfek op. Hierdie lewe wat jy wil hê, al die woorde wat jy vir my sê, jy verbaas my met jou siel, deur jou hart met my te deel. Al die tyd wil jy beheer, jou gedagtes kan jy nie keer. Wil nie in die wêreld wegraak, weet jy nie dat jou verlede maak nie saak. Jy sê jy voel asof dit reën, sê my voel jy soms alleen. In die stilte weggeraak, toe jy jou oë toemaak, maar dit voel asof dit reën.